OK, nou ek het gesê die wet dwing, maar die nuwe verbond doen iets anders. Kom ons kyk. Die wet en die profete moet daarvan getuig. Ek gaan nou 'n paar oorslaan. 35. Toe het Moses die hele vergadering van die kinders van Israel bymekaar laat kom en aan hulle gesê: "Dit is die woord wat Jahwe beveel het om te doen. 6 dae lank kan daar werk verrig word, maar op die sewende dag moet daar vir julle 'n heerlikheid, 'n dag van volkomme rus wees tot eer van Jahwe. Elkeen wat daarop werk verrig, moet 'n baie goeie verskoning hê. Nee, moet gedood word." Ja, maar ek is 'n brandweerman. Kry 'n werk. Jy kan nie op die Sabbat werk nie. Dit is die wet wat veroordeel. Wat gebeur as jy op die Sabbat werk? Jy word doodgemaak. Wat moet jy doen? Jy moet kerk toe gaan. O nee, dis nie wat hier staan nie. Ek moet rus. Hoekom wil predikers jou in sy kerk hê? O ja, die ou geldjie. Dis waaroor dit gaan. As daar geld betrokke is, wees agterdogtig. Grootste groeiende kerkbeweging in die wêreld is die Sewende Dag Adventiste. Hulle gaan Saterdag kerk toe, want hulle sê dis die Sabbat. En jy moet gaan, want die bediening van die dood sê jy moet. Jy mag op die Sabbatdag geen vuur aansteek in enige van jou woonplekke nie. O, het jy dit geweet? Ek hoef nie te gas te hoef nie. Ek hoef nie jou ketelwerk te gas nie. Ek spot nou, maar dink mense daaraan? As ek net op 'n Saterdag kerk toe gaan, dan hou ek die Sabbat. Jy mag nie kerk toe gaan nie, jy moet rus. Dis inspanning. Jy klim in 'n kar, jy moet eers fancy klere aantrek, dan gaan sit jy daar regop. Jy's uitgeput as jy daar loop. Jy het dit gemis. Dit wat Moses vir hulle gebring het van die berg af, is veroordeling. Wat het dit gesê? Ek bly net gou een terug, gaan lees ek net daar van 6 dae se arbeid. Eksodus 34 vers 21. 6 dae moet jy arbei, maar op die sewende dag moet jy rus. In die ploegtyd en die oestyd moet jy rus. Maar dis toe nou nie hy wat ek soek nie. Hy herhaal hom weer. 35 vers 2. 6 dae lank kan daar werk verrig word, maar op die sewende dag moet daar vir julle heilige 'n dag van volkomme rus wees tot eer van Jahwe. Elkeen wat daarop werk verrig, moet gedood word. Wat bring Moses vir hulle van die berg af? Nog altyd kon hulle 7 dae werk, het niks gebeur nie. Nou kom hy met 'n bediening wat veroordeel, wat sê van nou af werk jy 6 dae en die sewende dag rus jy, en die ou wat werk, ons maak hom dood. Dis die bediening van die oordeel. Nou daar's 'n rede daarvoor. Dis nie 'n verkeerde bediening nie. God is nie kwaad vir hulle nie, daar's 'n rede vir dit. Maar ons wat nou in die nuwe verbond leef, moet weet dit is verby.